Hallo julle. Ons kyk vandag 'n bietjie na Filippense 3 vers 13. En Paulus sê daar, ek sny my af van wat agter my is en ek strek my uit na wat voor my is. So ek wil vir jou sê, kom ons doen hierdie ding vandag. Sny af elke negatiewe ding. Sê nou maar jy is sekere goeders wat jy nie by uitgekom het nie, wat jy nie gedoen het nie, waaroor jy skuldig of sleg voel. Dalk het jy nie genoeg vir jou kind gesê jy gee om nie. Dalk wat dit ook al is, kon jy nie jou ouers goed genoeg versorg na jou opinie nie. Ek wil vir jou vandag sê, enige ding wat jou terughou, sny dit vandag af in die naam van Jesus. Dan sê Paulus in hierdie Filippense 3 vers 13, ek strek my uit na wat voor my is, sodat ek die wenstreep kan behaal. Ons wil die wenstreep behaal. En ons kan dit nie behaal as ons hierdie swaar laste en skuldgevoelens met ons bly saamdra nie. Nee, so kom ons breek los daarvan. En ons gryp die nuwe goed aan, sodat dit wat die Vader ons geroep het om te doen, en ons kan opborrel en ons 'n verskil in ander mense se lewens kan maak. Ek wil vir jou vandag uitdaag. Sny daai goed af, daai goed wat jou terughou, daai skuldgevoelens. Sny dit af. Strek jou uit na nuwe goed, sodat jy 'n bruikbare instrument in die Vader se hand kan wees. Wat sny jy vandag af? Ek hoor graag van jou. Tot volgende keer.